Die woord kubus laat 'n mens onwillekeurig dink aan hierdie blokkie wat menigte al tot raserny gedryf het. Maar in Suid-Afrika het daar oor die afgelope paar maande 'n nuwe kubus opgespring, bo op 'n glas melk. Garries lê in die hart van Namakwaland. Hierdie dorp met sy 1400 inwoners is geleë op die roete tussen Kaapstad en Suidwes-Namibië. Dit is 460 km vanaf Kaapstad. Tot redelik onlangs was Garries 'n kort en klein verposing te midde van 'n harde, uitgestrekte Namakwaland. Maar Garries is nie meer die ou Garries nie. Deesdae kry die poskantoor te veel pos om te hanteer en die bank word oorlaai met geld. In hierdie wêreld waar water eintlik skaars is, hoor 'n mens van en sien jy duisende glase melk, maar niemand drink dit omdat hulle dors is nie. Want elke glas weekoue melk kan 'n man R10 in die sak bring. Om R10 vir 'n weekoue glas melk te kry, klink amper net so ongelooflik as die suksesverhaal van Rubik se kubus. En hier hou die ooreenkoms tussen Rubik en die glas melk nie op nie. Want in Garries en oor die hele Suid-Afrika kweek baie mense deesdae kubuskulture. Melkspore waaraan die naam kubus doelbewus gekoppel is deur die man wat agter alles sit. Hy is meneer Adrian Nieuwoud van Garries. En volgens meneer Nieuwoud draai sy kubus om skoonheid. Meneer Nieuwoud sê hy beskik oor 'n geheime resep om vroue die smart van rimpels of plooie te spaar. Die resep is eenvoudig: 'n glas melk, 'n teelepel gerasperde kaas en 'n melkspoor of aktiveerder wat 'n groeiproses aan die gang sit om 'n groeikultuur na 7 dae te skep. 'n Groeikultuur kan met iets soos yoghurt vergelyk word. Volgens meneer Nieuwoud bevat sy kubus groeikulture ensiem met unieke eienskappe. As die ensiem reg gekweek word, kan 'n velroom daarmee vervaardig word wat glo korte mette met rimpels maak. As gevolg van praktiese probleme wat gepaard gaan met die groot hoeveelhede kubuskulture wat meneer Nieuwoud benodig, word van tuiskwekers gebruik gemaak. En dit is hier waar die groot geld ter sprake kom. Die kubuskweker verkry die aktiveerder of kubusmelkspoor by die maatskappy teen R30 per aktiveerder eenheid. Die minimum aantal eenhede wat 'n kweker vandag kan koop is 25 en hiervoor moet daar R750 opgedok word. Een aktiveerder eenheid stel die kubuskweker in staat om, teoreties gesproke, jare lank elke 7 dae 'n kubuskultuur te oes. Dit word aan die maatskappy gepos en hiervoor ontvang die kweker R10. Met 25 eenhede kan 'n kweker weer eens teoreties gesproke R250 per week verdien. Dit wil sê R1000 per maand. Na berig word het kubuskwekerye reeds 300 000 aktiveerder eenhede van die hand gesit. En daar is sprake van 400 000 meer wat nog verkoop gaan word. Maar hierdie 300 000 eenhede jaag kubuskwekerye elke week R3 miljoen uit die sak. Dit wil sê, elke maand word R12 miljoen aan die kwekers uitbetaal. Die bedrag per jaar beloop 'n astronomiese R156 miljoen. En soos ons gesê het, die 300 000 is nog nie eers die helfte van wat kubuskwekerye wil verkoop nie. Dit is geweldige bedrae geld soos hierdie, wat baie mense laat wonder hoe lank hierdie kubusborrel nog gaan hou. Die agterdog van baie mense is waarskynlik versterk deur die aanvanklike geheimsinnigheid waarin kubuskwekerye se bedrywighede gehul was. Maandelang wou meneer Nieuwoud nie sê waarvoor hy die kubuskulture gaan gebruik nie. So teen die helfte van Julie het hy bekend gemaak dat dit vir die vervaardiging van 'n velroom gebruik gaan word. Maar toe kom die volgende geheim. Die geheime resep van die kweekaktiveerder het hy by 'n plaasvrou gekry wat nou omtrent 62 jaar oud is. Sy lyk glo 20 tot 30 jaar jonger as gevolg van die melkgeheim wat sy met meneer Nieuwoud gedeel het. Hierdie melkgeheim vorm vandag die grondslag van die kubuskultuurbedryf. Oor wie die vrou is en waar sy woon bly 'n vraagteken hang, omdat meneer Nieuwoud nie haar naam wil bekend maak nie. Die kwelvrae rondom die kubuskwekerye is in 'n onderhoud met meneer Adrian Nieuwoud aan hom gestel. Daar is waarskynlik heelwat mense wat u van swendelary verdink. Kan jy hulle blameer as alles daar net te goed lyk om waar te wees? Ja, ek wil sê dit kom nooit in my gedagte op nie, want dit is beslis nie swendelary. Maar kan jy die mense se vrese begryp? 'n Mens kan dit verstaan, maar ek kan nie dink hoe dat 'n mens so iets aan swendelary kan verbind nie. Ek het verpligtinge teenoor my kwekers en ek kom die verpligtinge na. En ons is baie ernstig besig hier om vir Suid-Afrika
iets hier te ontdek. Ons het dit reeds ontdek en ons is besig om dit te ontwikkel op 'n baie groot skaal wat vir Suid-Afrika baie gaan beteken. Hoekom het u so lank die kweekers en die algemene publiek in die duister gehou oor wat u wil doen met die gekweekte kubuskulture? Ons is natuurlik nou nog oor baie aspekte geheimsinnig op hierdie stadium, want ons voel dat dit geen voordeel hoegenaamd vir enige iemand in hierdie bedryf kan beteken deur te veel te gou te sê nie. As 'n mens die bedenkinge teen die bedryf in ag neem, sal dit nie beter wees om 'n oop kaart te speel nie? Dit kan moontlik vir buitestanders sou wees, maar vir my kwekers dink ek nie behoort 'n bron van enige kommer te wees nie, want hulle word goed betaal vir wat hulle hier vir my lewer vir die produk, en dit het net te doen met die mense wat nou in kubuskwekery is. Dit is nou ons saak in ons bedryf. Ons het nie veel meer eenhede aan nuwe kwekers te verskaf nie. En dit is al waaroor dit vir my gaan. Daar is volgens koerantberigte kwekers wat kla dat u hulle nie betaal nie. Hoe verklaar u dit? Ag nee, dit is nou onmoontlik. Ons het nog elke kweker net betaal soos wat ons ooreengekom het. Net gister het ons checks ter waarde van omtrent 12 miljoen rand in Gary se poskantoor gepos vir al ons kwekers oor die land, en ek kan nie dink dat enige iemand kan kom sê dat kubuskwekery nie betaal nie. U moet besef dat dit is vir ons die belangrikste saak daarin. Daar is sprake dat u die aktiveerder eenhede tot 750 000 wil beperk. Dit sal beteken dat u elke maand 30 miljoen rand aan die kwekers moet uitbetaal. Dink u werklik die velroom sal so goed oor see en hier verkoop dat u die kwekers daardie inkomste kan verseker? O, definitief. Om die produk dat dit 'n wêreldproduk is. Kyk, ons sit hier met 'n geweldige boom wat oor die wêreld sy takke versprei is. En sy wortels staan in Suid-Afrikaanse grond. En dit sal definitief dit regverdig, want as ons in groot kosmetiekfabrieke se verkoopsyfers ingaan, dan sien ons dat hulle sal, terwyl hulle 30 miljoen per maand aan Suid-Afrikaners moet betaal, kan hulle nog daarin slaag om hierdie produk op die eindverkooppunt onbekombaar duur te hou. En dit is eintlik, Suid-Afrika is mos maar klein in vergelyking met die grootte van die wêreld. Wat van kompetisie? Veronderstel daar's ander maatskappye met soortgelyke produkte. Wat gaan u maak? Verstaan u nou hoekom ons so geheimsinnig is? Ons die produk moet hy moet eerste wees, hy is goed en hy moet vinnig daar wees, en dan kan hy bo bly. As u die mark moet deel met 3 of 4 ander produkte, sal u nog steeds die 30 miljoen rand aan die kwekers kan uitbetaal? Op hierdie stadium het ek baie goeie aanduiding om selfs te waag en te sê dat dit meer as 30 miljoen rand gaan wees. Oor 10 of 15 jaar sou u nog bereid wees om 30 miljoen rand 'n maand aan die kwekers uit te betaal. Onderneem u dit? Ek kan dit natuurlik nie onderneem nie, want ek het nie daardie kontrakte nie. Maar wat ek baie seker is, dat ek glo dit, dat ek elke mens in Suid-Afrika sal kan voorsien vir sy geld wat hy hier belê het. Maar ons is natuurlik afhanklik van buitelandse kontrakte wat van tyd tot tyd aangepas moet word. En dit is net, ek wil net aan my kant alle tyd veilig hou om nie vir die mense te probeer bedrieg en te sê dat ek kontrakte het vir wat oor 10 jaar strek en oor 15 jaar strek nie. Ek kan dit nie sê nie, want ek het dit nie. Dit klink of u nou pessimisties raak oor die eie produk. Nee, ek wil net nie mense onder 'n indruk plaas dat hulle nou vir my later moet verwyd as hier die man wat hiermee ingaan is mense oor die algemeen wat standvastig is. Ek is baie tevrede met die produk wat hulle lewer. Dis nie 'n geval vir pessimisties raak nie, maar ek wil ook nie as hierdie eindproduk oor 15 jaar of selfs langer nie meer so goed verkoop nie of wat ook al die geval is, dat mense vir my moet verkwalik nie. Die tergendste geheim van die hele besigheid is die mooi vrou wat jonger lyk as haar werklike ouderdom. Wie is sy? Ja, kyk, dit sal ek natuurlik nie bekend maak nie. Dit kan niks goed inhou nie. Om myself te beskerm, om haar te beskerm. Ons gaan dit nie op die stadium sê nie. U kan net self dink dat mense natuurlik 1 of 200 000 maklik sal wil betaal om te weet wie sy is.
En ek dink nie dit gaan die saak van Kubus kwekery bevorder. Dit kan net nog vervalste kwekerye soos paddestoele laat opstaan wat gaan sê hulle het mevrou so of mevrou so se geheim op. Daar is baie mense wat sê dat daar nie werklik so 'n vrou is nie, of dat sy nie werklik so mooi is as wat jy wil voorgee nie. Ag, ek sou nou nie daarop kommentaar wou lewer nie, want dis mos nou hulle wat dit sê. Ek weet sy bestaan en ek weet dit is waar die ontdekking vandaan kom en dit het natuurlik nou die ding wat sy daar gedoen het is baie verskillend as wat die eindproduk is. Die mense het maar net die ensieme daarin verder ontwikkel waarin ek dit geneem het. En dit is natuurlik nou wat sy daar gedoen het is nog ver verskillend van wat die eindproduk is. Is sy in Namaqualande? Nee, ek het dit nooit gesê nie, die pers het my woorde verdraai. Dis 'n vrou in Suid-Afrika. In 'n Sondagkoerant word die naam in verband gebring met meneer Gert Tron van Alvaro Farm. Hoe voel jy daaroor? Ja, nee, ek erken meneer Gert Tron is die man wat ek met hierdie produk na toe gegaan het. Hy het dit oor see gaan bemark en hy het sy resultate bewys deur hierdie kontrakte wat ons onderteken het, maar ek wil net vir u sê dat die ander persone, die name wat daarby genoem word, ek kan seker maar noem, daar staan in die koerante, meneer Vloogtron en 'n sekere meneer van Wyk, het ek in my lewe nog nooit gesien nie en ek wil my heeltemal distansieer van hulle. Ek ken die persone. Vir die Hongaar Rubik het sy kubus roem en rykdom gebring. Meneer Adrian Nieuwoud hoop dat sy kubusplantjie dieselfde vir hom gaan doen. Intussen floreer Garries. Die storie word vertel van 'n posstuk wat bloot geadresseer was Kubusdorp en sy bestemming in Garries gevind het. Maar of meneer Nieuwoud se droom van persoonlike rykdom en 'n roem vir Suid-Afrika en Garries bewaarheid gaan word, sal net die tyd ons leer. Solank meneer Nieuwoud die geheim van die mooi ou vrou bewaar, sal baie mense seker glo dat sy kubus net te goed is om waar te wees.